Nou ja, ek wil nou nie sê dat die voorspelling reg was nie, maar inderdaad was daar gisteraand so spoedvloed gewees. En hier by Sandwa is daai pragtige blou swembad, hy is nou vol rivierwater. Dit was 'n storie gewees, maar daarom nie soos in die vorige kere nie. Nog steeds tekens hierso dat die water het hier oorgevloei, ons kan sien. En hulle het inderdaad reggemaak en hier het water geloop tot hier teen die geboue. Jy kan dit sien met sandsakke klaar toegepak, voorsiening getref, alles vol water. Maar daardie spoedvloed van laasnag, gistermiddag, gisteraand, is inderdaad weer weg. Vanoggend rapporteer hulle dat by die Valdam is een hek 10 uur toegemaak, daar gaan nog 'n hek 12 uur toegemaak word, 8 hekke gaan oop bly en ja, by Bloemhofdam is die uitvloei nou so 1400 kubieke meter per sekonde teen 10 uur en dit lyk vir my, of dit voel vir my, asof die ergste vloedgedeelte nou voorlopig dan nou die risiko so effens uitgeskakel is. Nog steeds die pragtige Vaalrivier in al sy glorie hier by hierdie wonderlike Sandwa aan die Gauteng kant natuurlik van die Vaalrivier net buitekant Parys. En ons hoop julle almal gaan 'n geseënde en 'n aangename Sondag beleef hier uit die Vredefort koepel uit.